Hallo en welkom. Dallas Willard is een keer gevra wat moet iemand doen om te verdiep in hulle lewe saam met God en om te groei geestelik. En sy antwoord was, you must ruthlessly eliminate hurry from your life. Makliker gesê as gedoen. Ons leef in 'n wêreld wat altyd aangeskakel is en waar teen die tegnologie en die pas waar teen ons leef dit baie dikwels so moeilik maak om te stop. En hierdie week verken ons saam hoe ons kan afskakel in 'n wêreld wat altyd aangeskakel is. Lees saam met my vandag se skrifgedeelte uit Jesaja 58. Rus 'n bietjie op die sewende dag. Jy mag nie op die Here se dag sommer net doen wat jy wil nie. Dit moet 'n dag wees waaroor jy bly is. Jy moet daardie dag aan die Here afstaan. Jy moenie met jou gewone werk aangaan nie. Jy moenie op daardie dag besigheid doen of transaksies sluit nie. As jy die Sabbat so deurbring, sal jy bly wees dat jy aan die Here behoort. Die eerste Christene het bekend gestaan onder hulle tydsgenote as mense van die weg. Hulle neem Jesus se woorde om hom te volg ter harte, om beide sy woorde en sy lewe na te volg. So rondom die Sabbat het Jesus gesê dat die Sabbat is nie 'n las nie, die mens is nie vir die Sabbat nie. Die Sabbat is 'n uitnodiging, die Sabbat is vir die mens. So wat doen ons op so 'n dag? Ek dink dit is belangrik om vandag se gesprek te hoor, nie as 'n swaar las van klomp dinge wat jy moet doen nie. Die Sabbat gaan nie oor goed bysit nie, maar dalk eerder om dinge af te trek, om dinge weg te sit. Een betekenis moontlikheid van die Hebreëse woord vir Sabbat is om te stop. God werk en skep vir 6 dae en op die 7de dag stop God en rus. En dit is 'n uitnodiging om uit die normale ritme van jou lewe te onderbreek. Normaal in ons moderne tyd beteken dat wat werk betref, ons op enige plek en van enige tyd kan werk. En saam met die flexibility wat dit bring, bring dit ook teweeg dat dit baie keer so moeilik is vir ons om af te skakel. So op die Sabbat kan ons stop van werk. Ons laat gaan van die idee dat alles van ons afhang. 'N fascinerende studie het onlangs gewys dat om net aan werk te dink, het dieselfde chemikalie word vrygestel in ons liggame wat veroorsaak dat jy stres, as wat werk self dit sou hê. So al is jy nie fisies besig om te werk nie en jy op die rusbank sit en jy begin te dink aan werk of moontlik aan 'n moeilike kollega of 'n sperdatum dat jy kon net sowel op die kantoor gewees het. Om net aan werk te dink het presies dieselfde effek op jou brein en jou liggaam as werk self. So weer eens, sonder om wetties te wees. Dit mag van ons vra om op die dag voor ons Sabbat, voor ons dag van rus, om dit anders in te rig, sodat jy op daai dag nie hoef te werk nie. En dalk beteken dit om iewers vroeër in die week inkopies af te handel, weer eens, nie om 'n wet te probeer onderhou nie, maar om van hierdie geleentheid gebruik te maak, om te rus. So op die Sabbat kan ons stop van werk, van koop. Ons kan ons liggame tot 'n stop bring. Nou het jy agtergekom dat wanneer jy rus, dat wanneer jy tot 'n stilstand kom, hoe dikwels jy dan eers besef hoe moeg jy is, dalk op 'n vakansie of dalk op 'n retreat. Een van die kenmerke van moderne lewe is hoe min ons slaap. Voor die ontwikkeling van elektrisiteit en ligte het mense gemiddeld 10 tot 11 ure per aand geslaap. Vandag voel 8 ure soos 'n prestasie en selfs dit uitdagend. So op die Sabbat kan ons liggame bring tot 'n stop. Nou kan jy dink, hoe sou dit wees om een dag 'n week te hê waar jy kan slaap tot jy natuurlik wakker word? En dan, in ons skrifgedeelte van vandag, het ons gehoor dat ons genooi word om op hierdie dag bly te wees. En dit val dalk vreemd op ons oor, omdat ons dikwels met die leef met die gedagte dat ons emosies het 'n wil van ons eie. Ons het nie werklik beheer daaroor nie. Maar ons emosies en ons denke speel in op mekaar. Wat ons dink, het 'n invloed op wat ons voel. So op ons Sabbat kan ons kies waaraan ons wil dink.
dalk nie aan werk te dink nie, dalk ook nie aan dit wat ons oor bekommerd of uitdagend is, of wat tot konflik kan lei nie. Die uitnodiging van Sabbat is om te rus, om vernuwe te word. En so het elkeen van ons 'n unieke siel, 'n ding wat jou lewe gee, en wat jou voed. Wat is dit wat jou bly maak? Dalk is dit tyd in die natuur, tyd om te skep, te lees of kos te maak. Dit kan 'n reis wees, om te eksperimenteer, om te ontdek presies wat is dit wat jou siel bly maak. En dan, soos wat ons lees in Lukas 4, kan ons ook soos Jesus die gewoonte gehad het om op die Sabbat na die sinagoge te gaan, saam draai na God met ander. Sabbat is 'n tyd waarin ons teen 'n stadiger pas vir 'n langer tyd ons harte en ons aandag kan draai om na God se woord te luister en hom te aanbid. Om saam met ander die Here te aanbid, versterk ons eie geloof. Dis John Wesley wat gesê het dat op sy eie is hy soos 'n stuk hout wat uit 'n vuur gehaal word. Dit doof vinnig uit. Maar om saam met ander te aanbid, stook die vure van ons hart aan. So kan ek jou nooi om vandag in 'n tyd van gebed te dink aan die ritme en die pas waarteen jy lewe. En wat het jy nodig om vir God se uitnodiging ja te sê van Sabbat, van rus? Daar gaan nooit 'n beter plek wees om dit aan te kweek nie. In jou tyd van gebed, vra die Here vir sy leiding, vir sy wysheid oor waar jy kan begin en hoe jy ook jou lewe kan inrig rondom 'n Sabbat. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die ritmes om ons, wat ons herinner en nooi om self ook ritmes in ons lewe in te bou. Here, soos wat daar dag en dan nag is, somer en dan herfs, help ons om ook in ons lewe in te bou, tye van werk en van rus, van aanskakel en van afskakel. En dankie Here dat U in alles teenwoordig is. Amen.